Ons is in groot moeilijkheid. Landbouw is in groot moeilijkheid. En als ons onthou wat gedurende hard lockdown gebeur het, en ons kyk na wat tans gebeur, en die aandagsbegroting in ag neem, dan weet ons, ons is in groot moeilijkheid. En so kan dit nie aangaan nie. In diezelfde asem as wat die departement sê, dat program 3, wat voedselsekuriteit en bystand aan boere te maak het, is die belangrijkste van hulle programme, sny hulle ook daar die begroting met so wat 1,8 miljard rand. As die ANC-regering werkelijk belang gestel het in die opheffing van opkomende boere na kommersiële boere, en werkelijk belang gestel het in voedselsekuriteit oorhoofs, maar ook per huishouding, sou hulle nie daar die fondse gesnoei het nie. Die grootste probleem is nie net die ontoereikende begroting nie, en selfs nie die verkeerde prioritisering te midde 'n pandemie nie. Dit is die ongeërgdheid van die departement en die regering met landbou in sy geheel wat die probleem is. Die departement is ongeërgd oor die ondersteuning en bystand van landbou, want indien al daar ernstig was, sou ons daadwerklike stappe gesien het om 'n oplossing in terme van befondsing vir boere daar te stel. Ons sou gesien het dat die departement saam met tesourie 'n plan vir die landbank kry, of selfs, in plaas van kerm oor die landbank, wat nie aan die behoeftes van beide klein en kommersiële boere voldoen nie, weer iets soos die landboukredietkoraad tot stand bring. Maar hulle is ongeërg oor sulke vooruitgang. Die departement is ongeërg oor die toekoms van Suid-Afrika as 'n droogtegeteisterde gebied, en die regering is ongeërg oor die huidige droogte. Want as die regering en die departement ernstig was hieroor, sou ons nie tot 4 Maart gewag het vir die minister van samewerkende regering om die land tot 'n droogterampgebied te verklaar nie. Sou ons nie onseremonieel deur die adjunk DG van die Nasionale Rampbestuursentrum ingelig gewees het dat hierdie droogterampgebied opgeskort is nie. En sou die departement nie net gepraat het nie, maar al reeds 'n plan van aksie gehad het om boere in ons voortsleepende droogtes by te staan. Maar die departement en die regering is ongeërg oor voedselsekuriteit. Voorzitter, ons kan nie langer bekostig dat voedselsekuriteit en ons landbouwers net lippetaal van die regering geniet nie. Want lippetaal gaan nie ons huidige krisis aanspreek nie. Verlede week gedurende die presidentiële imbizo, het die president weer eens gesê dat plaasaanvalle en moorde nie anders as enige ander misdaad of moord is nie. Agbare minister, u moet vir die president sê dat hy verkeerd is, want 'n plaasaanval en moord is wel anders. En die VF Plus vra weer eens, klassifiseer plaasaanvalle en moorde tot 'n prioriteitsmisdaad. Agbare minister, hoekom is dit vir u so moeilik om plaasaanvalle te veroordeel? Elke plaasaanval bedreig nie net voedselsekuriteit nie, maar die werksverliese tot gevolg. Die staat kan miljarde rande aan maatskaplike toelaas bestee dat die armes kan oorleef, maar as daar nie kos is om van te oorleef nie, hoe dan gemaak? Met al hierdie faktore waarmee ons landbouwers op 'n daaglikse basis gekonfronteer word, moes hulle nog te midde 'n pandemie en sy draconiese regulasies worstel om kos op elke Suid-Afrikaner se etenstafel te sit en tot die ekonomie by te dra. Die tyd het aangebreek vir die ANC om erns te raag oor landbou, dat julle voorstelle en bekommernisse van oppositiepartye begin ernstig opneem. Ek onthou spesifiek my bekommernis oor veeveilings en die wettigheid daarvan gedurende vlak 5, en ek is afgemaak as belaglik, en in minder as 'n week daarna draai dit uit om 'n werklike probleem te wees, as die departement maar net ernstig was. Aan elke boer in Suid-Afrika, bestaans, kleinskaal, opkomend en kommersieel, wil die VF Plus sê, dankie vir jou onbaatsigtige bydra tot hierdie land. Honorable Minister, for you, be serious about agriculture. Waar, waar. Thank you very much. Waar, waar. Waar, waar. Waar, waar. Waar, waar.